Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onse Vader en Christus Jesus ons verlosser deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. En wat vir ons innig lief het. So lief dat u die seun laat mens word het, so dat hy kan sterf ter wille van ons. U die bron van hoop, van waaruit ons leef. U het met haar die eerste kersnag, het u die hoop, die goddelike hoop, wat ons so pas oor gesing het, en u die wêreld laat inbreek, laat aanbreek. In een wereld vol wanhoop, in een hooploose en hopeloose lewe en wereld, is hy die ene wat vir ons die hoop gee daar, die vaste wete dat ons aan u behoort, dat ons in der waarheid die beloftes besit, en dat het vast geanker is in ons Here Jesus Christus. Vanmôre, Here, kan ons ook nie anders as om vir die dankie te sê vir die reën wat geval het, waar u die versengende hitte ook gebreek het deur die reën. En ons weet dat elke druppel is 'n druppel van genade. 'N druppel wat 'n bewys is daarvan dat u die werke van die hande self in stand hou. En dat ons daaraan kan vashou dat u dit nooit laat gaan. Here, voorsien asseblief tog nog, want u weet hoe nodig dit hier in ons omgewing en in ander plekke is. Ons hou vas aan daardie hoop, dat u vir ons ook hierin sal voorsien, soos wat u op alle terreine vir ons voorsien. As ons dan vanmôre hier by mekaar is,
om saam met die woord te lees, dan bid ons dat U ons verstand sal verhelder, sodat ons die woord kan verstaan. En dat ons hier sal uitgaan vanmôre met daardie een wete dat ons hoop in die veilige en onbeweeglike rots in Jesus Christus self vasgeanker is. En dit ons in hierdie wêreld met 'n vaste tred sal laat loop. Dat ons leef met die wete. Ons is die kinders en niks en niemand kan dit van ons af wegneem. Seën ons dan vanmôre by die aanhoor van die goddelike woord. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. In hierdie adventstyd kyk ons nou na die vier temas wat begin het met daardie Sondag waar dit gegaan het oor vreugde. Vreugde om te weet dat ons aan God behoort, vrede om te weet dat niks en niemand hierdie vreugde en die wete dat ons aan God behoort van ons af kan wegneem nie. Die hoop kom ons vanmôre by. En hierdie hoop is dat ons op God se beloftes kan staan en dat hy dit vasanker in Christus. Daarom is ons tema vanmôre dat ons hoop is in Christus. Geanker. En ons lees dan Hebreërs 6 van vers 13 af. Toe God aan Abraham die belofte gemaak het, het hy niemand groter as hyself gehad by wie dit met 'n eed kon bevestig nie. Daarom het hy dit met 'n eed by homself bevestig en gesê, ek sal jou beslis ryklik seën en jou 'n baie groot nageslag gee. En so het Abraham dan, nadat hy geduldig gewag het, gekry wat aan hom beloof is. Mense lê eed af by iemand groter as hulle self. Vir hulle is dit die bevestiging van 'n saak, en dit sluit alle teespraak uit. En omdat God aan die erfgename van die belofte bo alle twyfel wou verseker, dat sy besluit onveranderlik is, het hy dit met die eed gewaarborg. Die twee onveranderlike dinge, die belofte en die eed, waarborg dat God sy woord gestand sal doen en is vir ons wat ons toevlug tot hom geneem het, 'n kragtige aansporing om vas te hou aan die hoop op wat vir ons weggelê is. Hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. Daar het Jesus, ons voorloper, ter wille van ons ingegaan en hy is vir ewig hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. Ons lees tot daar uit die Here se woord. Maar ek wil net hierdie laaste twee verse herhaal. Hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike lewensanker wat agter die voorhangsel vas is. Daar het Jesus ons voorloper ter wille van ons ingegaan. Dis nou al die soveelste keer wat hy na die papiere hier voor hom kyk en besig is om hierdie optelsom en aftreksom te maak, maar niks wil eintlik klop nie. Hy het al soveel kere seker gemaak dat hierdie syfers wat hy op die papier neergeskryf het, reg is. Maar elke keer sien hy maar net dat die inkomste kant van sy bankstaat nie die uitgawe kant daarvan enigszins dek. En hy is deur sy werkgewer op kort diens geplaas, omdat hy as gevolg van beerkrag net eenvoudig nie meer die langer ure vir sy werksmense kan bekostig. En daarom ook hier die verminderde salaris en so lyk dit vir hom, is alle aanduidings daar dat dit nog vir baie lank so sal aangaan. Sy hoop is op. Verslaa, luister sy na die dokter se stem. Dit was veronderstel om eintlik maar net 'n roetine opvolg ondersoek te wees. En
Nou moet sy hoor dat die kanker weer sy vernietigende verskyning gemaak het. Sy het so gehoop dat sy in remissie sou wees ten opsigte van hierdie kanker. Maar nou was haar hoop op. Dit kan toch nie weer gebeur nie. Hy het die vorige keer dan so mooi beloof dat dit nie weer sou plaasvind. Hy het so mooi om verskoning gevra, maar nou moet sy alweer die merke aan haar gesig en haar lyf probeer verdoesel, sodat ander mense nie die geweldsmerke op haar kan raak sien. Sy het so gehoor dat dit anders sou wees. Maar nou is haar hoop maar baie min. Dit was 'n klap deur almal van ons gesig toe ons hoor dat daar bewyse is dat ons president dalk aangekla kan word van oortredinge van die grondwet. In 'n see van korrupte politici was hy die een ligpuntjie, so het ons geglo dat dinge dalk beter sou gaan. Maar nou is ons hoop op. Hoeveel van ons se hoop is eintlik klap op gedaan? Dit wil vir my lyk dat in die tye waarin ons lewe, selfs die uiterste optimiste, diegene wat altyd die glas eerder half vol as half leeg sien, se hoop ook besig is om weg te kwyn. Dit wil vir my baie kere lyk dat diegene wat altyd na die silwer randjie rondom die donker wolk soek, se hoop ook besig is om in ons daar weg te kwyn. Wat maak ons as daar vir ons eintlik geen hoop meer is? Nou wil dit vir my lyk dat die skrywer van die Hebreërbrief het vir ons 'n antwoord hierop. En ek wil vra dat jy weer 'n slag mooi sal luister na wat in ons teksvers geskrywe word. Hy sê, hierdie hoop besit ons as 'n veilige en onbeweeglike anker, lewensanker, wat agter die voorhangsel vas is. Daar het Jesus, ons voorloper, ter wille van ons ingegaan. Ek hoop dat jy vanmôre saam met my hierdie twee hoofwoorde in hierdie teksgedeelte raak gehoor het. Besit en lewensanker. Sien hom, iets te besit beteken dat jy dit jou eie gemaak. Dit beteken dat jy op 'n stadium besluit het dat daardie ding jou eiendom moet word. Dat jy dit wil deel maak van jou lewe. In die voorafgaande gedeelte wat ons gelees het uit Hebreërs 6, hoor ons daar dat ons God se erfgename is en dat ons as erfgename van God kan weet dat hy sy beloftes aan ons met 'n eed by homself gewaarborg het. En dis juist hierdie beloftes van God, so word daar afgesluit in vers 18, waarop ons hoop gevestig is, omdat ons hierdie beloftes besit. Maar dit beteken dat daar 'n punt in ons lewe moes wees waar ons 'n besluit geneem het om hierdie beloftes van God ons eiendom te maak, deel te maak van ons wese, kan ek amper sê, deel te maak van ons geestelike DNA. En as ons hierdie beloftes besit, as ons dit deel gemaak het van ons wese,
dan moet ons eenvoudig begin om daaruit te lewe. Dit moet so deel wees van ons wese dat dit die basis vorm van ons denke en dat dit die fokuspunt is waardeur ons na die lewe kyk. Kan ek jou vanmôre aan net so 'n paar beloftes van God herinner wat jy besit. Daar's ver te veel om op te noem. Daarom net so 'n paar wat ek glo vir ons van waarde sal wees. Het die lewe dalk sy glans vir jou verloor? Het die lewe dalk vir jou sy betekenis verloor omdat jy gedurig moet hoor dalk daar by jou werk, dalk in jou eie gesin, dat jy nou nie aan ander mense se standaarde voldoen nie? Dan wil ek jou vanmôre herinner aan God se belofte in sy woord in Genesis 1 vers 26. 'n Belofte wat jy besit, 'n belofte as 'n lewensanker wat jy kan vashou. In Genesis 1 vers 26 sê die Here: "Kom ons maak die mens. Kom ons maak vir jou, vir my by die naam as ons verteenwoordig." As ons beeld. Hoor jy? Dat jy by jou naam voorop staan in God se gedagtes. Voel dit beteken vir jou dat jy eenvoudig net nie die energie het om die uitdagings wat jy in die gesig staar te hanteer nie? Dan wil ek jou vanmôre herinner aan die Here se belofte in Jesaja 40 vers 31 waaraan jy maar kan vashou. Omdat God dit aan jou gegee het om te besit. God se belofte as hy sê, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle loop en word nie afgemat. Voel dit dalk vir jou op hierdie oomblik, dat jy die slagoffer is van omstandighede, en dat omstandighede gemaak het, of ander se besluite gemaak het, dat het vir jou voel dat jou lewe tot op hierdie stadium mooi en beheer, nou totaal en al buite beheer geraak. Voel dit vir jou, dat daar dinge in jou lewe is, wat so ontwikkel het, dat jy voel ek het as te ware vir beheer oor dit verloor. Joshua het dit ook so gevoel toe hy daar op die oever van die beloofde land by die Jordaanrivier gestaan het. Dan kom die Here om vir hom in sy omstandighede, maar vanmôre vir my en vir jou ook in ons omstandighede 'n opdrag, maar ook 'n belofte te gee in Joshua 1 vers 9, as hy sê: "Wees sterk, wees vasberade. Die Here jou God is by jou oral waar jy gaan." Neem hierdie belofte van môre in besit en leef vanuit hierdie belofte. Niks kan eintlik ons hoop by ons wegvat nie, omdat God hierdie beloftes van hom aan ons met 'n eed gewaarborg. Maar meer nog, so sê die Hebreërs skrywer hier vir ons, is hierdie hoop op God se beloftes 'n vaste, 'n veilige, 'n onbeweeglike lewensanker wat agter die heiligdom vas is, wat agter die voorhangsel vasgemaak is. Hierdie anker is aan niks, of kan ek eerder sê, aan niemand anders as aan die Here Jesus self vasgehaak. Dis hy.
wat agter die voorhangsel is. Hierdie voorhangsel wat God en mens van mekaar geskei het. En het is hy wat hierdie voorhangsel van bo na onder middeldeur laat skeer het, so dat daar nie meer verwydering tussen ons en God hoef te wees. Is hy wat met sy geboorte en met sy kruisdood homself in der waarheid aan ons kom vas anker het. En hoor net hoe vas is ons deur Christus aan God vas geanker. In Johannes 10 vers 29 praat hy daaroor, hy sê, die wat die Vader my gegee het, is die belangrikste van almal. En niemand sal hulle in die hand van die Vader ruk nie. Niks en niemand kan hier die hoop van ons al wegneem, want niks en niemand kan Jezus van ons aan wegneem. Hy het homself te vas aan ons kom anker. Maar dan moet ons ook hoor dat daar een wonderlike verband is tussen vreugde, vrede en hoop. Die drie staan onlosmakelijk met mekaar in verband. Hoor net hoe mooi Paulus dit vir ons beskryf. In Romeine 15 vers 13, as hy sê, mag die God van hoop julle deur julle geloof met blydskap, met vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop oorvloedig kan word deur die krag van die Heilige Gees. Vreugde en vrede lei tot hoop. Vreugde in die feit dat jou lewe so vas geanker is in Christus, dat niks en niemand dit van jou kan wegneem. Vrede, daar die wete dat jy aan Christus geanker is, wat maak dat jy te midde van die hooploosste omstandighede steeds op God gefokus bly lewe. Dit leid tot hoop. Maar dan hoor ons, dit is nie sommer maar net sommer so hoop nie. Dis oorvloedige hoop, so beskryf Paulus dit in Romeine 15 vers 13. Dis hoop wat al sterker en sterker word, soos wat jy leef vanuit die beloftes van God, soos wat jy dit al meer en meer deel maak van jou wese, soos wat jy al meer daaruit begin leef. Dis hoop, wanneer ander mense wanhoop. Dis hoop, wanneer ander hooploos is. Dis hoop, binnen die hooploosste van omstandighede. Want dis hoop, wat jou vas anker aan Godse beloftes, wat jy alreeds deur jou geloof, so sê Paulus, in besit geneem het. In 'n vreugdelose, vredelose, hooplose wêreld het God self die bron van hoop aan ons kom voorsien. Die 349 wat ons net nou so mooi gesing het, dit beskryf dit vir ons so duidelik, kom kinders besing met 'n vrolike stem die wonder van God in die stad Bethlehem. Want daar is die heiland gebore die na, die hoop van die wêreld, deur eeuwe verwag. En in hierdie hoop, in Christus self, is ons vasgeanker. Ons besit dit deur ons geloof. Hierdie hoop is 'n veilige en 'n onwankelbare lewensanker. Ons lewe en in sterwe, nie aan onsself, maar aan ons verlosser,
Jesus Christus behoort. Hoor net hoe mooi verseker die woorde van die 353 se derde vers dit vir ons. Wie glo in Jesus Christus word nou sy eiendom. Hy gee die reg tot kindskap aan die wat glo in hom. Juist daarom juig ons harte opnuut die Kersfeestyd. Ons Heiland is gebore. Vertel dit wêreldwyd. Anker, onbeweeg, veilig, waarin jy en ek te alle tye kan vashou. Dit is God, wat hierdie bron van hoop, ons Here Jesus, hierdie wêreld ingebring het. Die syfers op die papier voor hom wil nog steeds nie klop. Die verslaanheid oor die dokter se diagnose wil maar nie die wyk neem nie. Dit lyk en dit klink of haar man nooit gaan verander. Ons is steeds ontnugter, want dit lyk vir ons dat ons president nog steeds vir 'n fale vir sy palletjies moet keer. Nou met die besef dat ons hoop vasgeanker is in Christus en die wete dat hulle God se beloftes besit, is daar 'n vreugde en 'n vrede in hulle gemoed wat hulle met hoop laat lewe. Hierdie hoop, vaste wete God uiteindelik alles sal laat uitwerk. Dit is wat God beloof aan jou en aan my, wat aan hom behoort. Amen. Here onse God, ons moet erken dat ons baie kere ook maar wil hoop opgee. Ons wil erken dat daar baie kere dinge, mense, omstandighede is waaraan ons blootgestel word, wat lyk asof daar geen hoop meer verder vir ons is. Dan is daar vir ons vanmôre hier die wonderlike geruststelling. Waar ons aan U behoort. Dat dit 'n belofte is wat U met 'n eed bevestig. Dat ons aan hierdie veilige en onbeweeglike lewensanker kan vashou wat die Here Jesus met sy koms na hierdie wêreld en met sy kruis en opstanding kom bevestig. Daarvoor kan ons maar net vir U baie dankie sê. En kan ons vra Here dat U asseblief deur die krag van die Heilige Gees vir ons sal help om met hoop te lewe. En dat ons hierdie hoop sal verkondig, veral in hierdie tye, veral in hierdie Kersfeestyd. Dat ons vir ander sal sê, hou vas aan God se beloftes. Leef daaruit. Juis omdat ons self hierdie beloftes deel gemaak het van ons lewens. U ken ons vanmôre by die naam. U weet wat elke een van ons se eie omstandighede is. U weet wanneer dit vir ons baie kere voel, ons is op moed verlore, hoop verlore vlaktes. Help ons dan, deur Christus op U gefokus te wees, vas te hou aan hierdie lewensanker. Christus. Ons Here. Ons bid dat U vir ons in die holte van die hand sal vashou en sal behoed en bewaar. En hierdie dag ook
ons hier, vir ander van ons mense wat ver ry, en gee dat dit vir almal in hierdie tyd ook 'n heerlike geleentheid sal wees om weer gefokus te wees op God, die liefde van God, daar die vreugde en vrede te belewe, sodat ons met hoop in hierdie wêreld sal optree. Ons bid hierdie ding in Jesus se naam. Amen. Dan gaan ons afsluit vanmôre as ons sing die Heiland is gebore. Die lig kom na die wêreld. Hy maak ons in God se eiendom. Na die uitspreek van die seën sê ons die wegsendingslied des Kersfees. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees bly by elkeen van julle om met hoop te gaan lewe. Amen.